My droom, my stryd, my oorwinning. Voorsitter, dames en here, het jy al ooit gevoel dat iets in jou pad staan? Iets wat dit vir jou drome amper onmoontlik maak om waar te doen. Vandag deel ek graag met jou wat ek geleer het. Wat jy saam met jou moet neem is die volgende. Ons is nie wat met ons gebeur nie. Ons is wat ons kies om te word. Jy is nie wat met jou gebeur nie. Jy is wat jy kies om te word. Baie mense kyk na my en sien net 'n gewone seun. Maar agter hierdie glimlag is daar 'n storie. 'n Storie van pyn, van hoop, van vasbyt en van 'n droom. 'n Droom wat my dryf, al voel dit soms onmoontlik. Kom ek vertel jou. Drome is 'n vonk wat hoop by jou kan aansteek. Ek het 'n droom. Nie net een nie, maar 'n hele paar. Ek droom daarvan om opera te sing met 'n stem wat harte aanraak. Ek droom daarvan om my vingers oor die klavier te laat dans by konserte reg oor die wêreld. En ek het 'n droom daarvan om soos 'n vis te swem en eendag ons land te verteenwoordig by die Olimpiese spele. Het jy 'n droom? Dis drome wat my wakker hou in die nag en drome wat my help opstaan in die oggend, selfs wanneer dit voel ek kan nie meer nie. Soms twyfel ek. Ek vra dan vir myself, kan ek dit regkry? Daar wanneer die siekte my aftrek, voel dit moeilik. Ek hoor dan my ma se woorde. Tiaan, jy kan alles bereik wat jy besluit jy wil. Daardie woorde gee my hoop. Ek besluit, ek wil. Ek dink aan Beethoven. Doof, maar steeds een van die grootste komponiste ooit. Ek dink aan Natalie de Tooy, 'n swemmer met net een been wat steeds teen gesonde atlete meegeding het. En ja, as hulle dit kon doen, waarom nie ek nie? As hulle dit kon doen, hoekom nie jy nie? Onthou, om te droom is goed, maar die realiteit laat ons soeg om hulle te bewaarheid. Dit is deel van die skool waarin my en jou karakter gebou word. Ek is 'n bietjie anders gebore. Sonder 'n linkeroor, met 'n hartdefek. Ek het asma, 'n maagklep en 'n slukdarm wat nie werk nie. Ek het my spiere is styf. Miskien die moeilikste van alles, 'n immuunstelsel wat net nie wil werk nie. Ek kan dit so opsom. My liggaam is soos 'n slagveld. Elke dag is daar iets nuuts om teen te veg. Daar is tye wat ek meer siek in die bed spandeer as in die skool of die swembad. Elke siekte steel tyd. Maande se herstel, maande van agterstand. Soms voel dit of ek heel voor begin. Tog weet ek, dit is in die moeilike tye waar karakter gebou word. Ek het geleer om nie op te gee nie. En ek het geleer dat lyding my nie definieer nie, my reaksie daarop doen. Dankie aan tegnologie en mediese kundigheid dra ek nou 'n gehoorimplantaat. Ek kan hoor en ek kan musiek maak. Ek werk hard aan my klavier en my naam het al 2 keer op die Unisa ererol verskyn. Dit is iets wat ek nooit as vanselfsprekend sal aanvaar nie. Is daar iets waarvoor jy veg? Onthou, almal veg altyd teen iets. Teen kanker, depressie, armoede, hooploosheid. Net as jy iets het om voor te veg, kan jy opstaan en is opstaan en aangaan die moeite werd. Want oorwinning lê in volharding en geloof. My pad is nie maklik nie. Het is moeilik om te swem met 'n liggaam wat al ewig moeg is. Het is moeilik om te sing met 'n seer keel en 'n hoesbui wat nie wil ophou nie. Daar is dae wat ek net in die bed wil lê en huil. Ken jy die gevoel? Ten spyte daarvan het ek besluit, Ek gaan nie ophou nie. Ek oefen hard, soms 6 dae per week. Selfs as ek siek is, keer ek terug. Ek streef nie net medaljes na nie. Ek streef na groei, volharding, hoop. Na my laaste lang hospitaalverblyf in die einde van verlede jaar, het ek baie gemis. Maar ek het hard gewerk en teruggekom. En in April vanjaar het ek aan die SA Vlak 2 streekskampioenskappe deelgeneem. En in al 9 items het ek top 10 plekke behaal. Ek het goud gewen in die 100 en 200 meter borsslag en brons in die 100 meter vlinderslag. Dis nie net oorwinning nie. Dis 'n bewys dat ek op die regte pad is. Vandag wil ek vir jou sê, jy is nie wat met jou gebeur nie. Jy is wat jy kies om te word. Elkeen van ons het drome en elkeen van ons het struikelblokke. Maar is nie die struikelblokke wat ons definieer nie. Dis hoe ons daaroor klim. Want die grootste oorwinning is nie om nooit te val nie, maar om elke keer weer op te staan. Ek het 'n droom. Jy het 'n droom. Ek het 'n stryd. Jy het 'n stryd. Maar ek is vasberade om te oorwin. En jy?